dann wenn du, weil du so groß machst, weil die dir die Sterne verrotten lässt. Halleluja, verklare wie sie klingt. Ja, Mann! Halleluja, die dann, weil du so skrank machst, als ich aber strafe. Ja, raus! Jy was bekeerd. Jy is nie meer. Daai God vat jou weg van jou staanplek af. Halleluja! Van die Lyceum verlang om te wees soos hy. Jongman moet nie kwaad raak op die pad van die Here nie. Jongman. Laat hierdie woord. Die Bijbel zegt die woorden van bitterheid. Halleluja, dat is maar zo'n zooi brand. Halleluja, iets wat je niet kan keren. Jij bent nog graag aan de hoog, maar prijs die Heer, hier die bitter sop wat hier binnen is, en dat die gaan worden op. Dat kom hy maar zo'n keer bij die mond uit, of die die neusgaten, maar die Bijbel vraagt, halleluja, als jou oog jou laat strijken. Die Bijbel sê, ruk om uit. Gooi weg. Want dis die struikelblok. Dis hy. Dis hy, Here. Maak leeg. Is Facebook jou laat struikel, man? Here, struikel. As dit die Facebook is, die een oor die sel heel geld. Prijs hy van hulle naam. Dis was die selfoon. Prijs hy wonderlijke naam, maar ek wil jy sê, is die elfoon. Jaai! Dis wat een draadje. Rak ons. Maar is kostbaar. Hosanna. Matthäus 18 vers 7. Jy sê, is jou ding. Dis my selfoon hier. Dis my privaatheid. Wie die struikelblokke van hier ben? Is jy weens? Wie die wereld weens die struikelblokke? Uitroepteken. Is jy, want dit is een noodzakelijk dat daar struikelblokke kom. Maar weer die mens die vee, die struikelblok kom. Hey, hey, weer jou. Weer jou. Misschien kan dit toch die ou mens is. Jy. Die ou geertje. Die ou geert. Hey. Die garo. Halleluja. Misschien kom die ou naam weer. Daarom kan jy nie jou richting verander nie. Ai. Van die struikelblokke, dit is eindelijk jy. Jy. Van die Heere verander nie, dit is jy. Ai. Jy is die oorzaak. Glory. Jy kan nie die nie, want jy is te vol van die shit. Ek weet nou nie.
Ingut markuak wahna. Yata ta jaudam. Hallelujah. At sabuk siya ay naas at may naas. Hallelujah. Prisipong ang nakadama. Pagkota sa piyasa. Dahil na song na fangar. Pagkali siya ala suami. Hallelujah. Allah do katrayas ni. Pagka siya mo at hallelujah niya magbru. Kay kamar net suwa kong din. Die dochter is hier. Die mond was soos een schaamskeel is. Halleluja. Rat die dom van die oude mens uit. Rui op weg. En sê hier. Weg met Barabbas. Hier met Jesus. Jere dankie. Barabbas, hallelujah, Barabbas, hallelujah, from the end of Australia, Barabbas, that Jesus has Christ upon, on su di honre, na fure, but the valley mir gesebo, the valley mir vermanbo, gee Barabbas, dat ek my eie wette kan maak. My begeerte. Halleluja. Ek wil ook reëls maak. Want my baas is te streng. My God is te streng. Ek sal nie kan so doen nie. Want hulle hou hulle te heilig. Ai. Ai. Wie se kind is jy? Amen, praise the Heere. Hoog voet voor een soel. Een vol van schap, hier. Au! Heere! Die evangelie krippel gebouw. Maar Christus is nog hier. Jy het krippel gebouw. Christus blijf op die stand. Jy het hom verlaat. Jesus was iemand wat kan kap, maar hy loop met die zwaard van God. Hy kan maar met jou bij God. Halleluja! Ek loop met die zwaard. Zwaard van gerechtigheid. Jesus het jou nodig. Halleluja! Maar jou dingetjie, as jy kap het afgooid het, weg van jou af. Hoort jy? Hy sê nie net daar nie, gooi dit van jou af weg. En as een mens iets weggooi, prijs die Heere, as jy een klip vat en jy gooi op, halleluja, jy gooi mis nie, laat hy net hier weer leg, laat hy morgen weer laat iemand val nie, jy maak skoon, dat allemaal die pad kan zien, halleluja, nou sê die niet alles die pad, van doorings, hy sê bidend, moet ek blij. Heere! Ek jy wil een skoon voetpad hee. Maar lekker is het. Jy moet hem skoon aardkeep. Halleluja. Jy is die akker. Die maker sal net sê, dis die ding. Dis die ding, dat bakpilletje van jou. Dit is hy wat een van die goedjes is. Rap van hom ons, halleluja. Prijs die wonderlijke naam, die wil ook deel uitmaak. Halleluja, van bloed gewas is. Prijs die wonderlijke naam, maar jy het nie nodig
om 'n hoender se kop af te gaan sny nie. Of 'n kat se bloed te drink nie. Maar die bloed van Jesus is vanaand hier. Jy het nie nodig om jouself stikkende kerf nie. Om die kop aan te smeer, man. Halleluja. Pak jy van maar net hierdie plekkie. Onder die hond verberg. Maar die dop prys die Here. Nee dan 'n hond. Hierdie voete van jou, wat nie lekker as jy nie, halleluja, wat jy loop hier met die hondvoete, wat is die laaste hond. Kom by die straat praal uit, man. Jere, ek prijs die. Jy sal die hele skaap opbuit, halleluja, jy sal die hond, halleluja, maar maak van nou zeker, jy slaap, my ou naam, gooi jy weg, halleluja, en jy vanavond, halleluja, Brutani is, dan sê jy, Heere, hier kom ek as Brutani. Ja. En jy sister Sani is, dan sê jy, Heere, ek kom in namen sister Sani nie. Ek kom as Sani, ek is Sani. Ok, Queen Sani nie. Ek is nie een queen nie, maar ek is vanavond die prins, halleluja, van my koning, my pa, is die koning, so die wat Christus dien, is die prinsies. Jere! Want hulle is die kinderkies. En as jou pa die koning is, dan kan jy mis een prinsie. Ai! Leer die koninkryk van die duisternis nie, maar hier is ons nog werkers van. Lede erfgenaam. Die Bybel sê, as ons een dag ons verlossers gaan staan, sal ons nog beklee word met die kroon. Halleluja! Ons is daar nou as reisels hier. Van wat jou met die so onzeker die ek wonder daarom. Ai! Ek wonder! Halleluja! Jy sê nie, ek wonder meer nie. Ek sê, ek weet hy sal vir my deurkom. Die bewaarde van Israel, hy sal deurkom. Ons praat nie van miskien sal ek daar wees nie. Halleluja, van wie regeer jou? Wie se kind is jy? Jou pa. Halleluja. Ek sê, jy wil sê daar waar my naam is dring nie. Jere, as dit over die wijnbottel is, jy sal elke tyd teruggaan. Maar ek sê vir my naam, Jesus het het self met sout ingevry. Ai! So daar kan nie bloed wees nie. Halleluja! Daar kan nie skande kom nie. Ai! Maar as ek op hierdie goed, halleluja, hierdie goed wat my so, my goed, halleluja, die ding van my, dan skryf dit so, kyk hier, die Bybel sê Jesus is mys die kostbare hoeksteen, dan skryf Christus so bietjie in die gebouw, want daar is rejects wat jy self in die gebouw het. Halleluja, die boosheid, halleluja, dat Christus elke tyd so treedie, halleluja, die steen, wat die bouw is verwerp, want halleluja, die moeilik het jy gebestraf word, halleluja, en die word so kwaad, jy sê ook halleluja, ek verstaan nie hierdie mense nie. Hy het al die tijd gesê, my pa, jy sê hierdie ou man, hierdie ou vrou, hy maak my na, hierdie Sali, ek sê jy, kom af, want jou oor is nie meer daar nie, jy luister nie meer nie, jy oor nou. En jy sê, hulle sal my sien, let my hulle sien my nie, hier sê vanaf, kap af vanaf. Rak ons slaaf van hom, halleluja. Rak ons slaaf van hy oore, want halleluja, ek sê toe die papagaai is heel dag hier in jou oore. En daarom gaan jy die stem van die Here hoor nie. Die duivel fluister en raas hier, halleluja, van die muziek wat jy luister. Ai! My days before. My vorige loopbaan. Skoon hel hond muziek. Halleluja. En hierdie muziek maak die Heilige Gees so, halleluja, seer. En daai oomblik het jy ou politiek so vat, halleluja. Sê jy. Ai, die dok. Kijk jy, wat maak die Heilige Gees? Dis afkapdheid, hy stalt. Kijk jy, as jy vanaan so'n bietjie losbandig wil wees, en jy snij jou maar weer so'n bietjie kal. Daar staan die Heilige Gees weer terug.
Van God,
vals ek met die ingang. Jesus sê vanaand. Kap af. Ek sê toe dat die hare is hier om haar blinkie. Ruk af. Sê vir mos nie. Halleluja. Een doek opzit nie. Die blokkasie, halleluja, die onderbreking, die kracht, halleluja, die hy met die kracht verloor, die is die recht aangetrek. Halleluja! Au, oh, je rap! Jy kan nie die Heere dien, maar jy is toch in die ouwe goed, die man. Halleluja! Au, haar! Kap af, kap af, kom sla, halleluja. Heere, ek is soweg dat jy dit in die huis bouw. Jy maak seker, jy bou nie maar 3 kerks nie. Jy gaan halleluja, jy kry nie 2 dagen plakke nie. Jy kry plakke. Eerste graad, halleluja. Jy maak seker, daar moet die brand ontstaan nie. Ai. Heere, my sê loof nie. Waar is jy in geënd? Wie se kind is jy? Wie is jou pa? Heere, my sê loof. Is dit die dam? Of is dit die fontein? Ai. Is dit die seun van die mens? Ja, baie dankie. Of is dit die slaap? Die paasmus? Of is dit die paaslam? En hy is vanavond hier. En hy vraag wie? Sy kind is Jerera, my kind. Maar die oomlik wanneer jy begin bid, dan manifesteer jou pa. Halleluja. En as jy vanavond my kind is, wat soek jy die duivelse goed nog in jou leven? Wat dan sê jy, jy moet die oordeel nie. Dis die woord wat jy al klaar geoordeel het. En jy sê jy wat geoordeel. En as sekere diener sê, halleluja, die Heer het my met die rieting gekry. God moet my so aanvaar. Die hemel aanvaar die sonde nie, man. Hy sê, sonde ga nie in nie. Die lied sê, daar gaan die sonde in. Ek sê nu al, neem jy ook een tnersie. Een klein bietje wijn. Geen dronker gaan die koning nie. Ai, rap! Ek sê nu, jy kan maar vanaan sê, halleluja, die man het nie geloof nie. In Christus het ek al. Maar ek laat my nie uitlok nie. Ek laat, ek, die duivel kan my nie so uitlok nie. Broer, jy moet nog met die shorty rondloop. Maak seker, die gronddraad is een gronddraad. Trek jou vanavond recht aan. Halleluja. Sister, jy moet nog vanavond met kan loop. Dit is een gronddraad. Die kracht van God kan nie volkome geven. Sister, jy moet met kaal kop loop. Ja, sirap. Die kracht van God kan nie dier kom. Dit verklaar wie sy kind is die van die vind die onder die gesaak. Sy wil die reel van die Heer van die man. Die Bijbel sê hy wat om afspreek. Spreek 18. Heer, my siel eer. Soek sy eie begeerte. En hy wil die onder gesaak. Misschien wil die vanavond ook sê. Maar ek laat my nie sê. Jy wil die onder gesaak wees. Die Heer krijg jou ook die recht. Dat is die donker as dan. Jammer broer. Halleluja. Dat is al hierdie klein dingetjes. Dus Elsie, want die seun van die mens het gekom om te red wat verlore is. Wat denk jylle? As iemand onderskaap hy sê een van hulle verdwaal, sal hy nie die 99 laat staan en op die berge en verdwalende jyn gaan soek nie. En hy soek vanavond. Jy jare terug, jy kom lang aan, op jou maar jy eie reels gemaakt. Jou pak. Jy weet wat is die waarheid. En Jesus het verloor is kan kom vanavond. Ek soek vir jou. Jy weet wat soek voort van jou. Jy lees dit ook elke dag lang. Maar jy het een sif vanavond.
dat wanneer die wat myne is. Gebarste reënbank. Halleluja. Dit wat kostbaar is, val alles neer. Halleluja. En Jesus sê vanavond, jy is die 91ste, die 100ste lewetjie. En die kraal is nog vir jou oom vanavond. Heere, ek het nie geweet dat ek moet fatsoenlik aantrek nie. Terwille van die engele my kind, ek is verdoe hier vanavond. En hy is vanavond hier, die verloor enietjie. Hy het opgekry, halleluja. Wil jy dan die vanavond sê, Heere, ek kom huis toe. Ek kom terug na die toe. Hy is vanavond hier, die Heere. Halleluja. Hy is vanavond hier. Want wanneer jou huis in die brand slaat, dan kom jy uit. Wat er meer van God sê is wat jy elke ochend in die brand steek. Ek dink jy die Heilige Gees kan daar bly. Hy vlug vanavond. Kom vlug vanavond na hom toe. Hy is vanavond hier. Wat verdien my broer, my sister? Hy is in hierdie plek vanavond. En hy sê, ek gee nie om wat mense van jou dink. Maar ek het van jou uitgekies. Jy is my. En ek wil aan jou van jou goed ontslaan, my kind. Jy is jou eie vijand. Jy het een vijand geworden. Dis hoekom jy begin een vlug van my aangesig af. Jy het jou vijand geworden. Jy is verloor, jy het jouself verloor. En hy sê, ek is vanavond hier. Jy wat verloor is. Kom terug, halleluja. Na jou stand, ek jou van met jou draag. Roep hulle vanavond. Jy oshaya na Rabosia. Die babat na rahosika jy. Ek van my jou praat, jy is my na. Is my eie dom. Ek gee nie om van die wereld van jou dink nie. Jy is my na. Ek wil weer vanaf. Ek het jou naam geroep. Ga jou opraak. Ek wil jou weer herstel. K-O-M. Kom. Net soos jy is. Kom. Moet jou nie prijs wat eerst gaan recht krijg nie. Want as jy hier uitstap my kind, ga jy bitter en inklik. Die duivel wacht jou daarvoor. En ek is vanavond van jou hier. Ek is hier van jou. Kan met jou een afspraak. En as kan jy uitnodiging vat vanavond. Hy die 99 gelos. En hy soek vanavond jou honderste eenie. Die verdwaalde Heere. Hy wil volkom getal hee. Die verlore Seen Heere. Hy is vanavond hier die familie. Miskien het jy ook iets op die pad geverloor. Vrymoedigheid. Hy sê, ek wil het terug sit met hy. Ek wil jou weer jou blidskap gee. Die blijmoedigheid wat jy gehad het. Jou voorkomst het geverander. Vandaar sit hy in jou lewe. Jou gelaatskleur. Kom vanavond net so terug. Moet nie dat die ding groter word. Hy is nog klein. Kom ek rik vanavond hierdie kanker uit die lewe. Asseblief vader. Die sonde. Rou alle doe een saaikie wat geplant is. Suiver ons hier. Ek kan dit alleen uit daar. Hy sê hier vanavond van my. Kom vanavond oprecht. Halleluja. Ons Heere. Hy is vanavond in ons midde. Jy voel verloor. Maar jy is die verlate nie.